Goeiedag en welkom hier by Mielie FM se Potgooi Ateljee. My groot eer en voorreg om te verwelkom vir Jacques van den Berg van JCam Media. Baie welkom hier by Mielie FM. Dankie Johan, dit is 'n voorreg om hier te wees. Ek waardeer. Vertel ons 'n bietjie meer van JCam Media. Dis hy, ja, dis nie 'n besigheid nie, dis 'n leefwyse. Dis my babietjie wat ek begin het eintlik al jare terug, maar ek het dit maar so jy weet, nie regtig gedoen nog nie, maar nou besluit om dit ernstig te doen. Dit gaan oor video's, visuele produksies van aksiegoed, goed wat gebeur, rugby sport, fietsry, enige sportding eintlik, maar wel, dit kan enigiets wees en dan sit ek die ding in 'n produk en maak 'n mooi kunswerk daarvan eintlik met musiek en met feel good moments. Ek is 'n ou wat sê ek hou van 'n hoendervleis oomblik. Nou ek werk so van hoendervleis oomblik nou hoendervleis oomblik met die video's ook. So dis 'n lekker ding om weer en weer te kyk. Dis goed wat 'n ou kan bære. Die kinders geniet dit om dit te kyk en jy weet, ou kry 'n lekker fanbase op die skoolgronde. Ja, so dis soos ek sê, is 'n leefwyse. Dis nie 'n werk nie. Ek geniet dit. Heerlike tye wat ek in die, jy weet, saam op 'n rugbyveld, emosionele tye waar hy ons wen, waar hy ons jy weet, so ouens daar om maar goed alles vas te vang. Goed wat ou nie op TV sien nie. Dit is so 'n bietjie die agtergrond. Ja, voor die tyd die stres, die ouens wat bietjie, jy weet, ek lag altyd en kyk ek sê 'n kind wat so vorentoe sit, dan kyk hy eintlik op sy selfoon as hy besig met sy girlfriend. Maar as jy net sy kop so afneem, dan lyk dit of hy so nadink oor die game, jy weet, dis die beste footage wat hy kan kry daai, maar eintlik is hy besig met sy foon. Ek kry ook hy kinders met daai uitdrukking op die gesig as hulle hulle tokse by die huis vergeet het of so iets. Ja, nee, daar's maar allerlei dinge. So dit alles maak dit interessant. Wat hy moet kyk, 'n rugbywedstryd is maar dieselfde proses oor en oor van die begin tot einde. So jy moet hom nou inkleer laat die een video nou nie soos die ander een lyk nie, want dit kan wees dat jy nou in 'n, jy weet, hy lyk nou wat jy begin, einde en opwarmtye en goed so. Nou moet jy met allerlei snaakse goedjies kom om die ding interessant te hou en om hom nie, jy weet, so dit is 'n bietjie kreatief. meer geur aan die video te Ja, gee. hy moet hom inkleer en as daar ietsie snaaks gebeur, dan is dit daar en so aan, maar die emosie is 'n groot ding. Ek kan nie help om emosie raak. Dis asof my lens dit half aantrek, jy weet. Ou gaan, ag, en dit kom by enige sportsoort uit, jy weet. Ek het al fietsryers afgeneem, dan kom maar 'n liedjie op van, jy weet, wat ou dink dit Fred Astaire wat hy die fiets vergelyk met 'n girl wat hy dans mee. Jy weet, sulke daai, daar was altyd bietjie diepte in die goed. Ja, so nee wat, ons gaan aan, is lekker. En emosie is nogal by Suid-Afrikaanse sport groot ding. En ons kom weer terug na rugby toe. En ek was bevoorreg of is bevoorreg om redelik baie skole rugby te kyk, baie klub rugby te kyk, maar die emosie nie net vir die spelers op die veld en met die toeskouers, die ouers langs die veld. Dit is ook 'n groot ding. Ja, ag nee, dis die ouers wat van hierdie goed hou, jy weet, ek is nie ou vir hierdie vreeslike reëls wat hierdie doef doef big bang, jy weet, hierdie ou tackle die ou uit die aarde uit en hier's 'n ou wat sing, maar dit klink soos 'n monster, jy weet, dit is my baie dis oral nou, maar dit is wat die ouens soek, maar dis bemarking, maar ek sien nie noodwendig my video's as 'n bemarking. Dis eintlik meer 'n sacred tipe ding wat jy vertel die storie, maar jy kyk dit nie op die TV nie. Dit, ag wel, jy het nou die wedstryd basies dalk gekyk op die TV of by die wedstryd self gewees. Maar nou sê ek ook nou, as jy nou die video kyk, dan voel jy dit. Jy weet, daai het nou so dis al maar oomblikke en nou kyk jy goed oor en oor. Ek kyk my goed oor en oor. Vanoggend weer toe ek daar vroeg wakker is, dan op YouTube, dan sit ek en kyk ek net maar weer 'n bietjie daar en sien nou weer iets raak wat jy op kan verbeter of so en maar dis soos ek sê, dis 'n absolute passie en nou doen dit net bietjie anders. Die mense, jy weet, hulle geniet dit om saam met my te werk, want hulle weet ek is nie net daar omdat dit 'n werk is of dit net 'n jy weet, deur die emotions gaan nie. So ja. En ook weer is 'n lekker produk in daai sin van ouma en oupa wat ver bly kan gaan kyk na die video, vriende en familie wat ver bly. Nee, dit is so. Dit is en 'n ja, wel, soos ek sê, daar's en enige ou kan enige iets doen eintlik vir besighede, korporatiewe goed. Ek het silo's al afgeneem. Ek het al, jy weet, redelike klomp snaakse goed afgeneem al. Maar elke keer het jy weer 'n bietjie dink, jy weet, hoe gaan ek hierdie ding anders laat lyk? Want ek het 'n paar interessante kameras en goed wat ek gebruik om hier onder 'n skram byvoorbeeld die ouens se gesigsuitdrukking. Jy weet, dan die ouetjies, dan sê ek vir hulle moenie smile nie, moenie smile nie. Jy weet, dan sit soos om wat die hel gebeur nou hier. En dan smile nie in 'n skram nie. Nee, jy weet, so hulle sien die kamera en dan dink hulle nou is 'n grappie, maar nou hulle is nou al so gewoond aan my, die veral daar by Grey College by die eerste span, die ouens, hulle, ek is maar net daar, jy weet, en ek is hier agter besig met dingetjies en goed so hulle weet, hulle kyk hier eers, hulle moenie na die kamera kyk nie, hulle moet nie. Ek het nou in elk geval nou die dag toe dink ek moet vir die manne voor 'n groot interskole en nou, jy weet, hy soek 'n bietjie. Bietjie kwaai gesigte en jy soek 'n bietjie emosie en goed, nou neem ek af en dan lyk hulle vir my so vriendelik. Dan sê ek vir hulle, "Wat, ek gaan volgende keer 'n Boys High trui aantrek as ek julle kom afneem. Dat julle my net bietjie kan aankyk, jy weet, ek soek 'n bietjie daai." Ja, agressie in die oë. Ja, so. Ook 'n interessante projek wat julle nou besig is om te beplan. Ons gaan nie te veel uitbrei nou tans oor nie, maar gee ons so 'n bietjie 'n teaser. Vertel ons waar beplan julle? Ja, ag, die ding is om betrokke te wees by 'n skool soos Grey College en rugby gewys. Rugby is maar 'n groot ding en dis vir die skool ook en dan ou wil die stories vasvang. So ons is besig met 'n produksie wat, wel, dit begin nou, wat so 'n bietjie die seisoen gaan na kyk, met gekoppel aan geskiedenis en allerlei dinge. So die rugby self is nie is maar die raamwerk. So ons is nou besig om al die goedjies en die T's en die I's te, jy weet, daai te doen. So ons is nou besig met, maar dit gaan baie lekker wees. Elke naweek ou gaan besig, ou gaan baie travel, maar dit is elke keer iets anders, jy weet. Nou sien weer uit na nou kom jy weer en jy ontmoet die naaste mense deur sport. Jy weet, dis mense wat vanoggend weer 'n ou uit die Paarl uit wat vir my 'n boodskap stuur oor sommer net random goed. Dit dis goed wat jy saam met jou voort vorentoe. As jy kyk as 'n bietjie wil gaan kyk na van jou video's, waar kan hulle gaan loer? Ja, ek dink YouTube is maar 'n platform, JCam. JCam is nou maar 'n naam wat ek nie baie lank aan gedink het nie, Jacques Camera, so, maar ek bedoel, hy werk. As dit werk, werk het. Hy gaan kyk na JCam hoofletters video's. JCam video's is eenvoudig. Daar is 'n klompie wedstryde van, ag, Parelskole, daar's rennies in die Kaap doen ek ook so 'n bietjie. Daar's skole in Skotland wat ek al video's op gedoen het. Daar selfs 'n video wat ek net gedoen het in die Alpe nou Desember daar in Garmisch-Partenkirchen met skiers en goed. So dis, ja, ek probeer altyd, dit was -18 daai dag gewees, maar ek het wou dit doen. So ja, nee, daar gaan kyk gerus daarna. Ek, soos ek sê, ek is self baie daar. Ek hou daarvan om my As mense by my kyk, dan sit ek my video's en dan dink ek, die mense, ja, kan hierdie ou nie net bietjie iets anders opsit nie, maar jy weet, dan wil ek vir die kinders ook wys, jy weet, jy kyk bietjie, jy weet, hierdie, kyk daai oom, jy weet, kyk hoe sterk is hy, kyk hoe huil hy na die tyd en hy, jy weet, dis fyn. So nee, dis lekker. Doen hierdie goed. En dan ook as die kykers van jou dienste wil gebruik maak, waar kry hulle vir jou in die hande? Ja, ag, die selfoon is maar die beste. 0, moet ek my nommer Ja, gee? Asseblief. 079 504 9542. Kom ons sê hom weer, 079 504 9542. As ek nie antwoord nie, WhatsApp maar sommer. Maar ek dink ons moet jy weet, as daar, ek wil meer in Bloemfontein, ek is, soos ek sê, ek ry baie rond. Ek is by die Paarl Gim en Boys High betrokke en dan nou uit in die Kwa en Garsfontein en so, maar ek wil graag met van die plaaslike skole 'n bietjie meer ook. Ek is nie net by Grey nie. Ek is ook nie een van daai wat sê nee, ek Grey is die enigste en al is nie, jy weet, dat ou bietjie gesels, dan dalk kan ek vir sport, dit hoef nie net rugby te wees, dit kan netbal, dit kan hokkie, dit kan enigiets wees. Jy weet, so ou kan die goeders bymekaar bring en dan maak jy ou net 'n lekker feel good produk wat jy kan vir mense stuur en dit dit is 'n dis 'n dis bemarking vir die skool, absoluut. Maar ja, soos ek sê, dit kan koffiebekers wees wat ou maak, dit kan wees wat gordyne maak, ek kan dit interessant laat lyk. Jy weet, so ek het 'n bietjie van 'n mal streep, bietjie kreatief. Partykeer bietjie oorboord, maar ou dit nodig. So. Ou dit nodig, dis ook nodig. Ja, nee. Maak 'n verskil. Dit is Jacques van JCam Media. As jy hom nodig het, ons sal hy nommer weer vir julle sit hier op die podcast. Ek sê weer baie dankie dat jy tyd gevat het en 'n bietjie met ons kom gesels het en ek seker die luisteraars gaan vir jou mal besig hou. Ek hoop so. Ja, ek het tyd nog steeds. Ek maak tyd. In die aande besig, ek slaap maar baie min, maar ja, so. Ja, en ek waardeer baie, dankie. Lekker naweek. Dis hy. Dit is hier uit die Mielie FM podcast studio uit. My naam Johan de Tooy. Julle moet 'n lekker dag hê. Ons chat weer later. Cheers.